Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kyk na 'n videoklip van 'n troue. Alles is mooi. Tafels is gedek by die onthaal en al die gaste is so netjies aangetrek. Die bruid en die bruidegom het die mooiste klere aan en ag, daar's nie 'n ding uit plek uit nie. En nou kyk ek ook na een van die tafels waar die troukoek staan en nou sien ek hierdie troukoek hang so vier lae, hang so oor na die een kant toe. En nou sê ek so vir myself, hierdie troukoek, ek wonder hoe lank gaan hy regop bly, want verseker gaan hy iewers tuimel. En ag, die troue is in aanvang en alles is net te pragtig. En nou word dit tyd dat hulle die troukoek gaan sny. Die bruid en die bruidegom staan nader, vat 'n groot mes en nou kyk hulle vir mekaar en die handjies is gevleg oor mekaar en nou begin hulle om hierdie troukoek te sny. En die volgende oomblik tuimel hierdie troukoek maar na hulle toe en die mense, die bruid en die bruidegom probeer om hierdie koek te keer, maar te laat, en hierdie troukoek val bo op die bruid en daar is haar hele rok besmeer met koek. Die bruidegom probeer om af te vee, maar die bruid staan en sy is in trane en sy so bekommerd oor wat gaan die mense sê, en die mense lag en 'n party kry jammer en toe besef ek, dit gebeur so dat ons as kinders van God, alles is om ons mooi, alles is in plek, maar eendag dan gebeur daar 'n ding, dan is ons bruiloftskleed word besmet, word vuil gemaak, en dan staan ons met 'n vuil bruiloftskleed. Maar ek kan vir u verseker, as jou bruiloftskleed besmet is en is vuil, dan gaan jy sukkel om by die poorte van die hemel in te kom. Ons moet seker maak ons bruiloftskleed is rein en skoon voor die Seun van God, rein en skoon voor hierdie Jesus wat ons dien. Maar ek kan u ook verseker dat sy kosbare bloed is die een wat jou sal reinig en skoon was. As jou bruiloftskleed vuil is en jy wonder of jy die hemel gaan maak, kan ek jou verseker, die bloed van Jesus reinig van alle ongeregtigheid. Maak seker jou bruiloftskleed is skoon en reg, sodat jy die bruidegom tegemoet kan gaan. Lewensgroete.